wonderlike kinders. Ek hoop dit gaan met elkeen van julle ongelooflik goed en dat julle in hierdie tyd regtig beleef dat Jesus die heeltyd by julle is. Ek weet dat dit soms bietjie moeilik gaan, maar ek weet ook dat julle vreeslik geleer het hoe om aan te pas, hoe om te werk in hierdie baie vreemde tyd en klasse te loop op die internet. Nee, dit is 'n baie vreemde ding om te doen, maar ons doen dit en ons survive. En ek wil vir julle sê dat ons as 'n gemeente so trots op julle alkeen is. Ek hoop dat julle alkeen ook sal beleef dat ons vir julle alkeen so lief het en dat ons aan julle dink in hierdie baie vreemde tyd. Maar voordat ons met ons erediens gaan begin, wil ek graag vir julle as 'n gesin geleentheid gee om een vraagie saam te hanteer. So jy kan nou die pauzeknopie druk en hierdie vraag kan ons saam antwoord. Waarvoor is jy dankbaar in hierdie baie vreemde tyd? Ja, daar is vreeslik baie uitdagings wat ek en jy moet oorkom. Maar weet jy wat? God is by jou en hy wil vanoggend vir jou sê dat hy elke tree saam met jou sal stap. Ek groet jou vanoggend in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. In hierdie tyd kan ek en jy dalk dink dat dit regtig baie moeilik is om mense te help. Maar weet jy, daar is eintlik soveel projekte wat aan die gang is, wat eintlik so 'n verskil maak. Nie net by ons kerkie, maar ook in die gemeenskap self. En dit is wonderlik om dit te sien te gebeur. Maar weet jy wat? Jy as 'n kind kan ook 'n groot verskil maak. Jy kan my nou vra, maar hoe kan ek dit doen? Nou, jy kan dit doen deur eenvoudig net te bid vir iemand wat jy weet eintlik bietjie swaar kry. Jy kan bid vir ons land en vir sy mense. Jy kan bid ook vir familiemense wat jy weet ook in hierdie tyd dalk hierdie gebed sou nodig het. Deur gebed kan ek en jy regtig 'n groot verskil maak. Jy kan ook gaan en iemand bel wat jy weet eintlik bietjie alleen is en eintlik dit nodig het om te hoor dat jy aan hom of haar dink. Ek dink dit sal so 'n groot verskil maak. Dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Maar dit is so swaar om jou laste te dra. Dit is so swaar om jou laste te dra. Dit is so swaar om jou laste te dra. Dit is so swaar om jou laste te dra. Dit is so swaar. Dit is so swaar om jou laste te dra. Dit is so swaar. Dit is so swaar om jou laste te dra. Maar dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker soos 'n cracker. So vreeslik baie lekker om die Here te dien. Dit is so lekker soos 'n cracker. So vreeslik baie lekker om die Here te dien. Dit is so lekker soos 'n cracker. So vreeslik baie lekker om die Here te dien. Maak nie saak wat die mense van die wêreld sê. Dit is lekker om die Here te hê. Dit is so lekker soos 'n cracker. So vreeslik baie lekker om die Here te dien. Dit is so lekker soos 'n cracker. So vreeslik baie lekker om die Here te dien. Dit is so lekker soos 'n cracker. So vreeslik baie lekker om die Here te dien. Maak nie saak wat die mense van die wêreld sê. Dit is lekker om die Here te hê. Ons gaan nou saam uit die Bybel lees. Ons gaan nou lees uit 2 Konings 6 vers 1 tot 7. Die profete het eendag vir Elisa gesê: "Die bymekaar kom plek waar ons moet ontmoet is nou te klein. Kan ons langs die Jordaanrivier gaan hout kap? As elkeen 'n paar balke bring, kan ons 'n nuwe plek bou waar ons bymekaar kan kom."
Elisa het vir hulle gesê, gaan gerus. Een van hulle het egter gesê, maar u moet saam met ons kom. Nou goed, het hy geantwoord, ek kom saam. Hy is toe saam met hulle rivier toe en hulle het die bome begin afkap. Terwyl hulle werk, het een se byl van die steel af losgeraak en in die water geval. Ag meneer, het hy gekerm, dit was 'n geleende byl. Elisa het gevra, waar het die byl in die water geval? Toe hy vir Elisa die plek wys, het Elisa 'n stok afgesny en dit daar in die water gegooi. Die byl het op die water begin dryf en Elisa het vir die man gesê, haal dit nou maar uit. Die man het sy hand uitgesteek en die byl uit die water gehaal. Ons lees tot sover. Soos julle weet, is ek mal daaroor om saam met julle eksperimente te doen. So ek het 'n baie interessante een vandag. Die vraag is, hoekom sal 'n klip sing en nie 'n stokkie? So ek het nou verskillende soorte stokkies en klippies hierso. Ons het 'n baie klein stokkie, 'n medium stokkie en dan 'n baie groot stok wat Lambert gekry het. En dan het ons 'n klein klippie, 'n groter klippie en dan 'n baie groot klip. So nou gaan ons kyk. Dink julle dat al hierdie klippe gaan sink en dink julle dat al die stokke wat nie in hierdie bak gaan pas nie, sal dryf? En die antwoord is, ja, die klippe sal sink en die stokke sal dryf. Kom ons kyk, sien? Daar gaan hy en dadelik sink hy. Dan die medium size klip, ek kan hom sommer nou sê almal van hulle gaan sink, weet? En dan die klein stokkie, wat het jy gaan met die klein stokkie gebeur? Hy gaan dryf, die klein stokkie gaan dryf en die medium stokkie gaan ook dryf. Nou ek beloof dat as ek 'n swembad het, sal die groot stok ook dryf. Hoekom? Nou dit wetenskaplikes sê dat die rede hoekom byvoorbeeld hierdie soort dinge so stokke dryf en klippe sink, is omdat die deeltjies van stokke baie minder is as die deeltjies van klippe. Nou hierdie outjies bestaan uit deeltjies, né? En al hierdie deeltjies vorm dan saam om byvoorbeeld 'n klip te vorm. En daar staan deeltjies binne in 'n stokkie wat ook saam bymekaar is om dan 'n stok te vorm. Maar die deeltjies by 'n stokkie is baie verder van mekaar af as die deeltjies van 'n klip. Dan is die klip se deeltjies ook baie nader aan mekaar. Daar is nie spasie vir lig nie. En daarom gebeur dit dat as jy die klip in die water gooi, hy sink. En as jy die stokkie in die water gooi, dat hy dryf. Daar is baie stokkies wat byvoorbeeld baie swaar is en die deeltjies baie naby aan mekaar is, dat as jy hom in 'n op water sit, dat dit gebeur dat hy dan sou sink. Daar is ook 'n tipe klippie dat wanneer jy hom in die water sit, hy dan sal dryf. Hoekom? Want die deeltjies is soveel verder van mekaar af. So dit is nou ons wetenskaples vir vandag. Nou hoef julle nie weer verder wetenskap te doen vir vandag nie. Nou jy wonder dalk nou, hoekom het ons hierdie vreemde eksperiment gedoen? Om vir julle uiteindelik te wys dat 'n klip nie sommer sal dryf nie. Tog sien ons in hierdie verhaal dat hierdie klip of eerder 'n bylpunt uiteindelik gedryf het. So ons gaan vandag bietjie vra, hoekom het dit gebeur? Hoe het dit gebeur dat hierdie bylpunt uit die water uit begin kom het en begin dryf het? Voordat ons dit doen, moet ons 'n bietjie eers gaan kyk na wat profete was. Want Elisa was 'n profeet gewees. Nou 'n profeet het 'n baie belangrike werk gehad. En julle ken al hierdie beweging, reg? Hulle het 'n boodskap van God af ontvang en hulle werk was gewees om dit vir ander mense te gaan vertel. Nou Elisa was 'n baie interessante profeet gewees. As ons sou dink dat hy vandag sou leef, dan sou dit gebeur het dat ons in die nuus die hele tyd een of ander berig sou kry en ons sou sê, "Ai, het jy gehoor wat het Elisa alweer gedoen?" Ja, presies so. Elisa het vreemde dinge gedoen om uiteindelik te wys dat God in beheer is en dat God 'n boodskap vir hulle het. Maar hulle moet luister en daarom het hy soms vreemde dinge gedoen. Nou profete het soms 'n baie kwaai boodskap vir die mense gegee, veral die Israeliete, né? Want die Israeliete het 'n verbond met God gehad. 'n Verbond wat sê dat God hulle God sal wees, maar dat hulle uiteindelik sy volk moet wees en vir hom moet lief hê. Maar dit gebeur
gebeur dat daar soveel ander gelowe in die omgewing is, dat hulle nie weet wat se tipe geloof hulle moet eintlik volg nie, wat se praktyke hulle moet doen nie. Dit gebeur dat hulle van hierdie praktyke deel maak van hulle geloof aan God. En God het natuurlik nie hiervan gehou nie. En hy het toe deur profete vir hierdie mense gesê, as jy so aanhou, gaan daar swaar moeilike tye op jou pad kom. So daar was negatiewe tipe boodskappe gewees, kwaai boodskappe gewees, wat God natuurlik nie wou gee nie, maar omdat hulle ongehoorsaam was, moes hulle hoor dat daar moeilike tye sou kom. En daar was ook eintlik ook positiewe boodskappe gewees, van troos en hoop. So profete het 'n baie belangrike rol gespeel in die tyd van die Israeliete, baie jare terug. Nou, ons profeet Elisa het 'n baie interessante verhaal en ons gaan bietjie kyk na 'n spesifieke gebeurtenis waar God deur hom 'n wonderwerk laat gebeur het. In hierdie baie interessante verhaal gebeur dit dat daar nie meer plek was vir aanbidding nie, of plek was waar hulle kon leer nie. Dit gebeur dat hulle sê, kom ons maak dan 'n groter plek. Kom ons maak dan 'n groter plek deur hout te gaan kap en dit dan te gebruik om ons plek dan te bou. En hulle vra toe vir Elisa om saam te kom en Elisa gaan toe saam. En terwyl hulle daar was en hulle besig was om hout te kap, gebeur dit dat een van hierdie ouens se byl, se kop toe uiteindelik in die water in die rivier val. En dit gebeur dat hy toe nou wonder, maar hoe gaan hy dan uiteindelik hierdie bylkop uit die rivier uitkry? En hulle soek en soek en soek. Nou dink byvoorbeeld, as jy uiteindelik gevra word, "Oei, kan jy my asseblief help om hierdie bylkop uit die water uit te kry?" Wat sou jy gedoen het? So jy stok in die water gooi en sê, "Daar is hy." Ons sou jou waarskynlik in die rivier ingeklim het en dan saam gesoek het vir die bylkop. Maar dit gebeur dat Elisa wil wys hoe groot en hoe sterk God is, en dit gebeur dat hy 'n stok vat en die stok in die water gooi en uiteindelik sê dat daar is die byl wat hy toe opgekom. Nou ons wonder soms in hierdie gedeelte, wie het uiteindelik hierdie wonderwerk laat gebeur? Want dit is 'n wonderwerk, reg? Dit gebeur nie sommer nie. Ons het na die wetenskap gekyk en ons het gesien, maar dit kan nie net gebeur dat iets soos 'n klip sou dryf nie. So wie het die wonderwerk laat gebeur? Ja, God het die wonderwerk laat gebeur, deur Elisa. Dis nie Elisa wat uiteindelik dit toelaat dat hierdie bylkop dryf nie, nee, dit is God wat dit doen. En God wil vir hulle wys dat hy nog steeds lief is vir hulle en nog steeds saam met hulle op pad staan. En dat hy die een is wat die laaste sê het. Nou vandag kan jy bietjie sit en dink, wat se wonderwerke gebeur nog steeds rondom ons, waar ons God in ons wêreld kan sien. En ek wil vir jou vanoggend 'n boodskap gee en vir jou sê dat jy juis hierdie wonderwerk is. God het jou gemaak en daar is niemand anderste soos jy nie. Jy is spesiaal, net soos wat jy is. En God het jou gemaak met 'n doel. Nou jy kan dink, wat is my doel vandag? En die groot ding is dat baie mense vandag hartseer is. Baie mense vandag negatief voel. En deur die feit dat jy glimlag en dat jy mense wys, maar God is nog steeds teenwoordig, kan jy 'n groot verskil maak. Liewe Heer, ons wil vir U dankie sê vir die feit dat ons regtig in U kan vertrou, dat U vir ons krag gee en dat U vir ons soos deur hierdie verhaal vir ons leer, dat ons op U kan vertrou en dat U groot dinge kan laat gebeur. Dankie dat ons kan weet dat ons wonderwerke is, dat ons gemaak is met 'n doel, liewe Heer, en dat U ons spesiaal gekies het. Dit maak ons so veel beter voel in hierdie tyd om te weet dat U ons so lief het. En ons vra dat U ons eintlik ook krag sal gee in hierdie tyd om aan te hou glo en vertrou en hard te werk. Ons is baie lief vir U en weet dat U die heeltyd saam met ons is. Amen. Mag jy en jou familie beleef dat God saam met julle is, dat hy rondom julle is, dat hy oral saam met jou is en dat hy vir jou die krag gee om groot dinge te kan doen. Amen.